Die afgelope tyd het jy gesien in die nuus dat daar 'n geweldige vloed was in KwaZulu-Natal en geweldige verliese was gelei as gevolg van die vloed. Nie net verlies in eiendom en besittings nie, maar selfs in lewens. En ek het gister raak gelees dat hulle sê dat van die mense wat hulle lewens verloor het, daardie mense sal nooit eens gevind word nie. Dis hoe erg hierdie vloed was. Maar hierdie vloed het veroorsaak dat na hierdie paar weke het baie van die mense nog steeds nie vars water wat na hulle huise toe kom nie en ook nie elektrisiteit nie. En iemand het 'n opmerking gemaak en gesê, en ek ken nie die ou nie, maar daar's 'n ou wat 'n televisie reeks of so iets het van hoe om in die wild te oorleef. En hy sê dit sal baie interessant wees om te sien of die ou daar sal kan oorleef in daardie omstandighede. En 'n paar tips kan gee, want soos wat jy ou gesê het, Africa is 'n tough country. Maar dit het toe my laat dink, dis nie net daar waar mense moeilike omstandighede het nie, en wat daar ewe skielik iets oor hulle lewens kom, wat moeilik hanteerbaar is nie. Ons almal het uitdagings in die lewe. Nou of dit nou is by daai mense, miskien ek hoop van hulle sien dit, en ek wil hulle aanmoedig en wil graag my medelee betoon vir hulle verliese, maar ook is ek baie bly vir al die hulp wat hulle daar kry en hoe mense saam staan. Maar so het ons almal ander uitdagings. Miskien is jy nie daar nie, miskien sien jy wat nou daar is in KwaZulu-Natal hierdie video. Maar dit is moeilik. Die lewe is moeilik. Die lewe is taaf. En of het nou is soos daar met verliese wat vergelei is, en of het is nou met finansies, en of het is nou met jou gesondheid, of het nou is met verhoudings, die lewe bring baie keer dinge oor ons pad wat moeilik hanteerbaar is, en baie keer weet ons nie hoe om dit te hanteer nie, weet ons nie watter kant toe om te gaan nie. Maar ek wil vandag vir jou aanmoedig en bemoedig met die volgende woorde en teksvers en vir jou sê dat al is die lewe hoe taaf, partykeer sien ons nie die uitkomste nie. Partykeer is dit moeilik om te dink dat daar 'n oplossing aan die einde van die pad is. Vir party is dit maklike, party is dit moeilike. Vir party kom die oplossing goue, party vat dit langer, dalk jare. Maar almal van ons stap 'n pad en dit is taaf. Maar ons hoef dit nie alleen te stap nie. Dit is die groot geheim. Ons is nie alleen in hierdie stryd in hierdie lewe nie. En ek wil gou vir jou 'n teksvers lees in Psalm 62 vers 6 tot 9 wat die volgende sê: Ek wil rustig op God wag, want van hom kom al my hoop. Net hy is my rots en my redding, my vesting waar ek stewig staan. God is my redding en my krag. God is my sterke rots en my toevlug. Vertrou op hom te alle tye. My volk, stort jou hart uit voor hom, want God is ons toevlug. Wat 'n wonderlike gedeelte om te harte te neem, om te weet dat God is daar vir jou en vir my. Dat ons nie alleen in die stryd is nie, dat hy saam met ons stap. En ek hou van hoe hy hierdie begin om te sê, ek wil rustig op God wag. Want baie keer wanneer ons in situasies is, baie keer wanneer ons in moeilikheid kom, wat ewe skielik, ek dink net dat baie van die mense wat in KwaZulu-Natal het verwag dat daar so groot ramp op hulle sou kom nie, is angstig, vreesbevange. Want dalk in daai oomblik is hulle hulpeloos, want jy het nie die mag en die krag teen so 'n natuurramp nie. Sê die psalmskrywer, ek wil rustig op God wag. Ek dink natuurlik nie jy gaan nou rustig wag wanneer jy in daai omstandighede is, wanneer die rotse en die modder op jou afpyl daar staan nie. Maar wat dit vir my sê is, maak nie saak wat aan my kant toe kom nie. My hart kan rustig wees, want God is met my. En dan gaan hy
verder om vir my dit duidelik te maak dat van hom kom al my hoop. Van niks anders nie, nie van my krag of dit wat ek besit of die goeie dinge wat ek doen nie. Maar net van hom kom al my hoop. En ek het die slogan laag gelees op 'n kol wat sê hope is the only thing stronger than fear. Sê dit mooi nie. Hope is the only thing stronger than fear. En ek wil dit verder vat om te sê dat hoop is 'n persoon en sy naam is Jesus. So, wanneer ons baie keer moedeloos en hulpeloos is en voel dat ons weet nie wat ek kan doen nie, weet dat daar is iemand met die naam van hoop en sy naam is Jesus. En hoop is dit wat sterker is as die vee wat ek in die lewe het vir daardie oomblik dalk vir ons vir dit wat na my kant toe kom. So uit Psalm 62 leer ek dat as ek naby aan die Here lewe, hy vir my hoop sal gee. Ek leer ook dat niks my sal onderkry in hierdie moeilike lewe as ek by God skuil nie. So mag dit vir ons werklik waar 'n les wees vandag, dat waar jy is ook al jouself bevind vandag, dat jy weet jy het skuiling, jy het hoop, as jy dit by God gaan soek. En dan wil ek afsluit met die volgende, om vir jou te sê, dat die simbool van ons hoop is 'n leeg graf. Pasnaweek is so pas verby, wat vir ons hierdie story elke jaar vertel. Dit is nie net 'n story nie, maar 'n werklikheid in wat gebeur het, maar ook 'n werklikheid moet wees in ons lewens. En dit is dat die graf leeg is. Jesus het opgestaan. Hy lewe. Ons dien 'n lewende God. En daarom maak dit my taf. Ek is net taf oor dit wat ek doen. Oor dit waar ek my krag uit myself uit put of my wysheid, my intelligensie ensovoorts. Ek is taf omdat God met my is. Ek is taf omdat die lewende God saam met my 'n pad stap. En daarmee wil ek jou aanmoedig vandag om vir jou te sê, wanneer jy nie taf voel nie, weet, jy is taf, want die tafheid kom nie van jou kant af, jy kom van God af, en hy het dit vir ons gedemonstreer, om vir ons te sê, hy sal ons nooit begewe en verlaat nie, want hy het opgestaan. Dis wat Paasfees, wat nou verby was, vir ons wil vertel. En ek wil jou aanmoedig met die woorde, hou moed, hou jou oë gevestig op hoop, want sy naam is Jesus Christus. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat wanneer ons in sekere tye kom in die lewe, waar ons moedeloos is, waar ons voel, ons het geen hoop nie, dat ons weet dat Jesus Christus die hoop vir ons daar is. Wanneer die lewe taf raak, kan ons weet, ons is taf, want ons tafheid kom van God af, want hy is ons lewende hoop. En ek bid, Here, dat hy vir ons sal krag gee in omstandighede en moeilikhede, sodat ons hierdie lewe kan aanpak. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.